Welkom by hierdie produksie van die Afrikaanse Protestantse Akademie in samewerking met Lig in Duisternis Uitgewers. U kyk nou na 'n opname van die Afrikaanse Protestantse Akademie se teologiese dag soos gehou op 25 Januarie 2016. Die tema van die dag was Skepping versus Evolusie. In hierdie videogreep gaan u kyk na Dr. Hendrik Minnaar. Hy is senior geoloog vir die Raad vir Geowetenskap op Appington in die Noord-Kaap. Hy beantwoord die vraag na wetenskaplike getuienisse ter ondersteuning van evolusie. Die meeste mense dink skynbaar dat die evolusieteorie 'n moderne teorie is wat saam met die wetenskap ontwikkel het, maar dit is egter nie die geval nie, soos ons ook al by Prof. Gerrit se praatjies gesien het. Die evolusieteorie is van die oudste beskawings op aarde reeds geleer, feitelik in dieselfde vorm as vandag. En die huidige herlewing van die evolusieteorie in die westerse beskawing val nie saam met die ontwikkeling van die wetenskap nie. Dit val saam met die verdringing wat ons tans sien van die Christelike godsdienst deur ateïsme en humanisme in die westerse beskawing. En wanneer 'n Christen wetenskaplike die Bybelse skepingsleer moet verdedig, dan is die eenvoudige taak om aan te toon dat die Bybelse waarhede ook stand hou onder die toets van die wetenskap, terwyl dieselfde nie van die evolusieteorie gesê kan word nie. En dit is wat ek wil probeer aantoon in hierdie aanbieding, maar daar is geweldig baie getuienisse, so ek het net 2 gekies wat ek gedink het belangrik en aktueel is op hierdie stadium. Die een is die ouderdom datering van die aarde, en die ouderdom van die aarde soos wat verkry word uit radiometriese datering metodes, en die ander een is die idee dat die mens dan nou uit die aap sou ontwikkel het en dat dit in Afrika, die mense oorsprong in Afrika is. Vir die radiometriese datering van gesteentes kan ons net na die rubidium, strontium, isokron metode kyk. Al die ander metodes berus op dieselfde basiese beginsels, en dit is om 'n klip te dateer, het jy 'n model nodig. Daardie model is die gereedskap waarmee jy die klip dateer. Jy kan dit nie sonder dit doen nie. En die model bestaan uit 'n grafiek van isotoopverhoudinge. Op die x-as is die moeder tot dogter isotoopverhouding, op die y-as is die stabiele tot dogter isotoopverhouding. Met ander woorde, die dogter isotoop is die gemeene deler in hierdie twee, en die datering van die klip kom neer op die konstante toename van dogter isotoop deur verval van die moeder isotoop vanaf die teoretiese beginpunt waar daar dan geen dogter isotoop in die klip teenwoordig sou gewees het nie, en die aanvanklike moeder-dogter isotoopverhouding sou dan 0 gewees het. Let daarop dat as dit waar is, dan moes die stabiele dogter isotoopverhouding by daardie punt ook 0 gewees het. As daar die dogter isotoop in die klip was nie, dan moes albei hierdie verhoudings 0 gewees het. So die model werk dan met die konstante toename van die dogter isotoop in die klip, groei daardie verhoudings tot by die waardes waar hulle vandag is. So in praktyk kom die datering van die klip daarop neer, die waardes waar hulle vandag is, word teruggeprojekteer in tyd na daardie punt waar die aanvanklike moeder-dogter isotoopverhouding 0 sou gewees het. En dit is dan net, ek dink as 'n mens verstaan hoe dit gedoen word, in praktyk word die klip vergrys en hy word gemaal, en daar word 'n aantal minerale uit die klip onttrek, en dit word geanalyseer. In elkeen van daardie minerale word die hoeveelheid van dogter, moeder en stabiele isotoop wat gebruik word geanalyseer, en die verhoudings word uitgewerk en op die grafiek geplot. En omdat die konsentrasies in die verskillende minerale verskil, plot hulle uit mekaar uit, maar omdat hulle dieselfde ouderdom het, val hulle op 'n reguit lyn. As een van die minerale nie dieselfde ouderdom gehad het nie, sou hy nie op die reguit lyn geval het nie. En daardie reguit lyn is die isokron. Dit is 'n lyn wat punte met gelyke ouderdomme verbind, en die helling van die isokron gee vir jou die ouderdom van die klip. So dit word bereken eenvoudig deur die isotoopverhoudings in te stel in die vergelyking vir 'n reguit lyn. Op hierdie manier kan jy verskeie klippe dateer, en hulle gee vir jou vergelykbare ouderdomme
relatief tot mekaar en daardie ouderdomme is vergelykbaar omdat dieselfde model gebruik is en omdat die onbekende waardes konstant gehou word in elke geval. Hoe steiler die helling, hoe ouer is die klip. En nou is die vraag of daardie ouderdom wat verkry word, die werklike ouderdom van die klip is. En die feit dat dit nie is nie, word deur die model aangetoon, want as die isokron verleng word, dan gee dit vir jou op die y-as die waarde van die stabiele tot dogter-isotoop verhouding by daardie teoretiese punt waar die moeder-dogter-isotoop verhouding 0 sou gewees het. En dit beteken, die aanname wat jy in die begin gemaak het, dat die moeder-dogter-isotoop verhouding 0 was, is nie reg nie. Dit is die maksimum ouderdom. Dit is die punt waar die ouderdom van die klip die verste teruggeprojekteer kan word in tyd. En selfs by daardie waarde is daar dogter-isotoop in die klip. So die aanname wat jy gemaak het dat daar geen dogter-isotoop in die klip was toe hy gevorm het nie, is verkeerd. Dit beteken sy werklike ouderdom moet noodwendig jonger wees, maar omdat ons nie weet wat die aanvanklike ouderdom werklik was nie, kan die werklike ouderdom van die klip nie bepaal word met so 'n metode nie. Radiometriese ouderdomme gee nooit vir jou die werklike ouderdom van die klip of die been of wat jy ook al dateer nie. Om die doodeenvoudige rede dat al die metodes berus op soortgelyke modelle, waar die begintoestande nie bekend is nie. Die aanvanklike, die vroegste berekeninge van die aarde se ouderdom is gemaak op grond van die Bybelse geslagsregisters. En daarvolgens is die skepping 6000 jaar oud en die sonvloed het ongeveer 2000 jaar later gevolg, wat beteken dat die aarde wat ons vandag ken is ongeveer 4000 jaar oud. En as jy nou wêreldbevolkingssyfers vat en jy stel dit of jy projekteer dit op grond van hierdie teorie of geloof of wat jy dit ook al noem, dan skakel dit presies in by die waargenome wêreldbevolkingssyfers wat ons vandag meet en wat bekend is sedert tye wat daar rekords voorgehou is. Dieselfde kan nie van die evolusieteorie gesê word. Volgens die evolusieteorie is die mens al 3 miljoen jaar lank op aarde en dit sou dan beteken dat daar vir die eerste 2.8 miljoen jaar geen wêreldbevolkingsgroei sou gewees het nie. En dit is nie logies nie. En die mees konservatiewe projeksies vir wêreldbevolkingssyfers oor 3 miljoen jaar sou jy by ten minste 10 maal meer die waargenome syfers uitgebring het. Volgens die evolusieteorie het die mens dan nou in Afrika ontstaan, Marupeng en die Skeervallei in Ethiopië word voorgehou as die sogenaamde wieg van die mensdom. En vandaar sou die mens dan nou oor die res van die wêreld versprei het. En die getuienisse word so uitgebeeld dat dit lyk of daar 'n vordering is vanaf die ape deur die sogenaamde aapmense na die moderne mens Homo sapiens. So word die getuienisse uitgebeeld en die sogenaamde aapmense word dan saam met die mens, die moderne mens, geklassifiseer as die genus Hominide. En op die oog af lyk dit redelik oortuigend omdat hierdie getuienisse volgens ouderdom gerangskik is. Maar daar moet gelet word, as 'n mens hierdie uitbeeldings analiseer, moet daar op die volgende gelet word. Eerstens, die ouderdomme wat hier gegee word is radiometriese ouderdomme. Soos ons nou reeds aangetoon het, dit is nie werklike ouderdomme nie, dis maksimum ouderdomme. Met ander woorde, daar is nie getuienisse vir miljoene jare en oertye nie, waarin daar geen menslike beskawing sou gewees het nie. Tweedens is hierdie ouderdomme is nie vergelykbaar met mekaar nie, want organiese materiaal word met verskillende metodes gedateer. So dit word natuurlik nie erken nie, omdat daar geglo word dat dit werklike ouderdomme is. Maar hulle is nie vergelykbaar nie, want organiese materiaal word, die mees algemene metode is koolstof 14, maar as dit nie werk nie, dan dateer hulle dit met iets anders soos argon of kalium-argon of ander metodes. So die feit is, daardie ouderdomme is nie vergelykbaar met mekaar, omdat hulle nie op dieselfde model berus nie. As 'n mens kyk na koolstof 14 se halflewe is 50.000 jaar. So al hierdie is met koolstof 14 gedateer en hulle oorvleuel met mekaar. Die een is nie ouer as die ander een nie. Al daardie wat ouer as 50.000 jaar is in volgorde van oud na jonk gerangskik, maar dit sê niks nie as mense dit verder analiseer. Dan sien jy in die eerste die heel belangrikste ding en die deurslaggewende feit dat selfs in hierdie wanvoorstellings van die evolusieteorie
is die mens en ape baie duidelik van mekaar onderskeibaar. Die kriteria wat gebruik word om die hominides te klassifiseer is hulle kultuurbedrywighede. As daar getuienisse is van kultuuraktiwiteite soos die gebruik van vuur of godsdienstige rituele of wapens of kunsvoorwerpe of wat ook al, dan word hulle as hominide geklassifiseer. En dit is vandag die belangrikste kriteria wat die mens van die dier onderskei, is sy kultuuraktiwiteite wat 'n uitdrukking van sy gees is. Maar dit is nie net geestelik nie, ook in die anatomie kan die sogenaamde hominides baie duidelik van die ape onderskei word in die grootte van hulle brein. Dit word ook daar as kriteria gebruik, die grootte van hulle breinholtes. Die manier waarop die wervelkolom by die skedel aanheg bepaal hoe hy loop, wat beteken op die einde van die dag loop alle ape min of meer krom en alle mense loop min of meer regop, selfs wanneer jy variasies in ag neem soos ou mense of siek mense wat krommer loop as ander. So daar is geen oorgange daar te bespeur nie. Daar is definitiewe lyn daar te trek tussen aap en mens. Die kriteria wat daar by die ape gebruik word, is die grootte van hulle slagtande, die grootte van hulle kakebene en die grootte van hulle kaakspiere om sogenaamde vordering aan te dui. Maar let daarop, hierdie dinge dui nie vordering in lewe aan nie, dit dui habitat aan. Dit is planteters teenoor vleiseters. Dit is nie 'n vordering nie. So of hulle van oud na jonk gerangskik is, maak geen saak nie. En die belangrike punt is dat daardie selfde kriteria kan nie deurgevoer word na die mense toe nie. Want al daardie dinge is kleiner in die mense. So dan op grond daarvan moes hulle nie voor in die ry gestaan het nie. So dis baie duidelik dat mens en dier is baie duidelik van mekaar onderskeibaar in al hierdie getuienisse. As ons kyk na die volgorde van die hominide self, dan moes Homo sapiens nie voor in die ry staan op grond van enige van die kriteria nie, want dit word nie so hier aangedui nie, maar as jy gaan kyk, beide Homo heidelbergensis en die Neandertal mense is fisies groter as sapiens, wat beteken hierdie is eenvoudige leen, en beide van hulle se breinholtes is gemiddeld groter as die van sapiens, so op grond daarvan moet sapiens ook nie voor in die ry staan nie. En dan die ander kriteria wat gebruik word is hulle kultuuraktiwiteite, maar jy kan tog nie getuienisse wat in been en klip behoue gebly het oor antieke kulture vergelyk met die wêreld van teerstrate en elektrisiteit en internet waarin ons vandag lewe nie. En selfs al sou jy dit doen, sou Homo sapiens nie altyd voor in die ry gestaan het nie. As ons dink aan dinge soos die piramides wat gebou is en baie ander dinge wat antieke kulture beter as ons gedoen het. So die eenvoudige feit is dat hierdie sogenaamde hominides moenie as spesies geklassifiseer word nie, dis volkere. En die meeste van hulle se nageslagte lewe waarskynlik vandag nog op aarde. Sommige het miskien uitgesterf, sommige van die ape het miskien uitgesterf, maar dit is geen getuienis van evolusie nie, hulle sterf vandag nog uit en die een bring nie 'n ander een voort nie. Dan is daar getuienisse wat doeteenvoudig deur evolusioniste vermy word, omdat dit nie by die evolusieteorie inpas nie, en een daarvan is beenderre en geraamtes van reuse, menslike reuse wat redelik algemeen in Europa en die Midde-Ooste gevind word. Dit pas nie by die evolusieteorie in nie, inteendeel dit weerspreek die evolusieteorie. Die Bybel het 'n verklaring daarvoor, dit is heel waarskynlik die reuse wat in Genesis en Numeri na verwys word, die kinders van Enak, die geweldiges van die ou tyd, die manne van naam. So, dit is dus duidelik dat die getuienisse opsetlik wanvoorgestel word ten gunste van die evolusieteorie. As 'n mens onpartydig en onafhanklik van die evolusieteorie na die getuienisse kyk, dan is daar veral 3 dinge wat baie duidelik is. Mens en dier kon nog altyd duidelik van mekaar onderskei word en kan vandag nog selfs in dooie been en klip. Mens en dier en plant, as dit hierby ingebring word, het nog altyd saam op aarde bestaan reg van die begin af. Daar is geen getuienisse vir sogenaamde oertye waarin daar van miljoene jare waarin daar geen menslike beskawings was nie. Dit beteken ons het argeologiese getuienisse vir die hele skepping se
geskiedenis en volgens argeologiese getuienisse wat beide meer, daar is baie meer argeologiese as antropologiese getuienisse en hulle is verifieerbaar. En volgens argeologiese getuienisse het die vroegste menslike kulture op aarde bestaan in die destydse Mesopotamië, die Indusvallei van Noord-Indië en Egipte. En van daar af het hulle eilgalig versprei na die ooste en die weste en ook na Afrika en die Amerikas. Laastens, as ons kyk na die verspreiding van die wêreld se oudste stede, dan vind ons dat dit dui aan selfs die nomadiese volkere het op hulle weë gevestigde stedelike sentrums agtergelaat. Die wêreld se oudste stede is geleë in die destydse Mesopotamië en van daar af vind verspreiding egalig na die ooste, die weste, die Amerikas, die grootste konsentrasie in Europa en ook na Afrika plaas. Jericho is die wêreld se oudste geïdentifiseerde stad en berekeninge van sy ouderdom wissel redelik baie, maar is nietemin minder as 10.000 jaar. Die oudste stede in Afrika suid van die Sahara was geleë in Nigerië en Ethiopië en dateer uit 900 tot 200 voor Christus. Afrika volkere het suidelike Afrika tot sover as Zimbabwe en Mosambiek bereik tussen 1000 en 1450 na Christus. En geskiedkundige data dui aan dat die Nguni en die Sotho volke Suid-Afrika van die noorde af binne getrek het, min of meer in dieselfde tyd wat die Europeërs in die suidpunt van Afrika geland het. Gevolgtrekkings dus, as wetenskaplike getuienisse geanalyseer word deurlopend, ek het nou maar 2 voorbeelde hier gevat, maar dit is deurlopend die geval, dan word die evolusieteorie weerspreek en die Bybelse skepingsleer word nooit weerspreek nie, inteendeel, dit word meestal ondersteun. Daar is geen getuienisse van sogenaamde miljoene jare te vind in die wetenskap nie. Ek het nou nie hier die kosmologie behandel nie wat belangrik is, maar die oerknalteorie kom neer op dieselfde argumente van terugprojeksie van die uitdijende heelal vandag na daardie maksimumpunt waar die aarde 1 punt sou gewees het. En die vraag is, was die aarde ooit by daai punt, want hy kon enige grootte gehad het, ag nie die aarde, die heelal, want hy kon enige grootte gehad het toe hy gevorm het. So, dit kom op dieselfde argumente neer, daardie terugprojektering van huidige data na hulle maksimum punte. So, daar is geen getuienis in die wetenskap van miljoene jare nie. Die skepping het van die begin af bestaan uit die verskeidenheid van mens, dier en plant wat ons vandag sien. Die mens was van die begin af deel van die skepping. En die wetenskaplike getuienisse getuig van 'n plan, 'n doelgerigte plan met die skepping en 'n skepper en 'n beplanner wat in beheer daarvan is en waarin die mens uiteindelik geen sê of invloed het nie.